Hallo, welkom mense by Farmspace, val broederdag 2022, Roto Tank. Hier is ek een cool balle goed binnen in Krippe. Ons vind een bykie uit, wat gaat die aan? Andre, hoe like het? Ja, yeah, goed jy Andre. Nee, wat, rustig, die dinge hardloop. Nou, right. Jang wie uit. Net soos jy daar sê, dat ek een Roto Tank, nee. Eerste ding, wat maak jy? Toch jylle maak jy tanks? Ons maak tanks, ons maak krippe, ons maak silo's, ons maak transport tanks, stoor tanks, en allerhande slim. So jylle moet nou nog een tapper weer begin maak, dan is ons nou ooral. Ja, maar hy is te klein vir ons, ons hou van die groote. Daar wil my sy tank. Daar wil beter werk. Ok, nou wat gaat hier aan? Hier is balle binnen in een krip, wat? Okay, dit is net om die nieuwsgierigheid van die mense daar buiten te tol. Eindelijk is die balle vir die transport tanks, dat ons dan op die einde van die dag in die transport tank kan sit, dat die slosh vir die water nie ja. Opmaak en die trok omgooi nie. Maar is hier rarig help dit? Dit help baie, dit laat jou trok sy clutch langer hou, sy gearbox, sy ratte, sy tyres, allerlei dinge. En is massief goed vir veiligheid op die trok. As ek nou hier net die trok geklim het, dan sien as jy die balle nou kan pas kroef aan die bodem van hierdie trok, dan ga jy op die einde van die dag sorg dat jou kalfies en jou lammerkies nie vir sypes lee en val nie. So dit het toch een nut as jy hom so kan benut. So hoe skroef ek hom vast? Selftapper of dan? Ja, selftapper kiet hierdie bodem en dan gaat hy en hy sal daar bly. As jy hom nie gaan vastkroef, jy gaan hy boop die water nou drijf en dis wat hy wil heen. Jy weet wat nou nice is? Dan en om heen en alles. Dan gaan die kalfie meer in die put wees, sê nie. Hy gaan boop die put hee, want dit is alright. Het vang nie versuip nie, het kost geld. Dit is precies net soos wat jy daar so sê. Nou, en dan hier, wat tip? Jy is my hele interessante gids vandag gesê. Lek bakkie, as jy so'n bietjie molasses stroop daar aan sit, nie, dan gaan hy kalfies van jou beklei oor hierdie bak, want hulle gaan allemaal hier so jou molasses wil lek in hierdie bakkie. Maak jy, verdin jou verlaas molasses daar bietjie, begin hulle die wiel lek, en hoe mis ek om begin lek, stel hulle die molasses op, en dan kap hulle. En dan die beeste en die koeie en die skaapies is baie gelukkig met hulle molasses wat hulle kan eet. Dit is baie goedkoper as om lek te voel. Nou, is dit nou nie goed dat julle nou COVID gedoen het, julle het nou niks gehad nie, nou sit en dink julle nonsens uit wat jy aan my kan verkoop. Ja, meer en meer, as kan nie sê ons wil dit verkoop, as wil dit dienst lever, en geld kom nou automatisch saam met dit, ons is dankbaar daar. Daar is baie waar, ek en dan, daar is ons nou nie een plastic ding nie, wat is daar? Ja, maar weet, dit is een ouwe goeie braaier, wil jy op een stijle steel braaierkie, wat forever gaan hou. Nou, hierdie braaier gaan jy nie net vir jouself koop, jy gaan om enig vir jou kinders koop, en dit is stijle steel 316, en dit is een 2mm plaat, wat ons hierdie ding van maak, maar dit is maar net so. Ek sien jylle is innoveren daarom genoeg, so jy reken daarom, ten die tyd wanneer die braaier klaar is, gaan Roto Tank nog jy wees, want dat ek by hom kan uitkom, Roto Tank, dat sê, dat sê. Hierdie braaier gaan langer as ek en jy is op vaas lewe en ons die kinders. Dat ons die septiese tanks hier so. Ja. Natuurlijk ons oud-staatmakers, van een 300 liter op tot by 12.500, stannetjie is bykie kling om een 12.500 hier af te pak, maar dat volgende jaar, dan kan ons weer so maak. Maar ja, maar daar is nou net, daar is hier een vir die gastekamer, net so nou en dan, hy word net nou en dan gebruik. Net so nou en dan, as jy nou moet gaan spoel die 10 liter trek by die toilet. Nou ok, hier is nou een ander interessante ding, wat ek nou soms weer wil weet, ek ben daar is watertanks, kunstmistanks, bla bla bla, is geen story. Ok, maar. Die kunstmis is baie maas. Ons gaan nou by die kunstmistanks kom, maar dit is totaal een ander ballgame met wat ek nou wil praat. Wie is die ding? Is misdruid my. Hulle is nogal redelijk bewus van die kraan op hierdie ding. Vooral die girls, hulle lag nogal redelijk as hulle by hom kom. Daar is baie mooi, jy sien, nou kan ons kan hierdie foto nou gebruik vir die, Ja, baie belangrijk dat het rechte plek is, al die voeders wat nodig is. Ok, so, load shedding. Saam met load shedding kan die municipaliteit nie vinnig genoeg hulle goed volpomp nie. Ja. Nou het ek begin met ek begin reservoirs kry, daai type van goed, en nou hierdie mannetjie is bezig met my hier so aan die boekant. Speel met jou. Maar, uit die aard van die saak uit, is wat die tanks, ek weet jy kan nie, is jylle die hele land vol, is eindelijk wat ek wil weet. Ons is die hele land vol. Ons het 16 takke soos ver gaan, die 16e tak gaan in Pongola wees, 15e tak is in Uppington, en dan het ons 1 in Springbok, die hele Kaap area, P.E., George, East London, P.E., was ek nog, dan die boe oorals, Polokwane, Nelspruit,
Bedklem het ons nou een vir die Vrystaat opgerig, so hy gaan die Vrystaat bedien, en dis kom ons vandag hier staan. En sê vir my, een gewone huishouding, hoeveel liter tanks hier opsit, want ons is al hoe meer bezig, partij van ons is al generators, ons het nou al drukpompies op, ons sit nou al hierdie goed op om either reenwater op te vang, ja. Of, maar net, as die water uiteindelik die slag daar is, dan maak jy nou maar vol, en dan, wanneer hy nou inevitably weer afgaan, dan moet ons iets sê. Dan moet ons iets sê. So wat sou jy sê, drie slaapkamer huis, basis middemouwe, wat sy tank gaat ons voor? Right, as jy net vir die huis water wil gee, gaan 1000 na 2500 heel billik vir jou werk, en selfs een slim tank, 800 liter of so aan. As jy een bykie tuin wil doen en jou swembad wil volmaak, dan kyk ons na so 5000 liter, en dis min of meer wat ons hier het. Hier is 5000, die prijse daar so is 2500 liter. Ons het ongelukkig nie een slim tankie vandag hier nie, maar hy is slim. Hy is slim, en kost is min of meer op hulle duimsuig, het hoef nou nie precies te wees. 3000 na 5500 rand per tank. Dit is baie billik as jy kyk na rand per liter en al die goeders. En die hoeveelheid plastic wat ons insit, is natuurlik baie meer as ander vervaardigers in die bedrijf. Ek gaan nie name noem nie, maar ons probeer die beste kwaliteit vir ons kliënte gee, so dat ons hulle goeie waarde vir geld kan gee. Sê soos daai ding, julle sit om dik plastic. Dik plastic, ons gooi baie op. Right, Kinsmis tank. Kinsmis tank. Hierdie is 'n unieke patent. As jy gesien het, ek het hom so'n bietjie beweeg voor die tyd, sy is 'n goeie ding. Hier is 'n unieke gepatenteerde ding. Jy sit hierdie ding neer, en jy sit vol die bodem met sand op. Jy sien, daar is 'n paar puntjie daar so. Nou wat nou gebeur, as jy hom volgemaak het, sit hierdie tank loop om neer. Nou wat gewoonlik gebeur in 'n tank, is hy maak leeg, soos daai net daar langs jy die groene. Yep. Is hom nooit 100% kan leeg maak nie. Ja, want sy blys moet altyd daai stukkie by die kraan. Daai stukkie onder op die kraan. Hierdie ene het 'n skuins bodem, so die bodem staan so wat gebeur, die water loop af en loop na hierdie punt toe. Right. Maak hom dan leeg. As daar so 2 liter oorbly op so 'n tank, is dit eintlik verskriklik baie vloeistof wat oorbly. So vir kunsmis, enige chemikalie wat hy in die bedryf wil gebruik, sal jy hierdie tank kan 100% leeg maak, wat 'n baie goeie waarde vir geld is, want alles wat jy wil hê, kry jy uit. Okay. Het jy die goed reg gekalibreer? Ja. Saam met my sy skeef bodem. Ja. Jy weet wat kos vloeibare kunsmis. As ek dink as 3000 liter in en as minder in dan. Hulle het so 25 en blykbaar 35 rand 'n liter deesdae. Ja, hulle is nie maklik nie. Nee, hulle is nie maklik. Dit is baie geld. So nee. Jy het so, hierdie een is 6000 liter, en dan het ons 10.500 liter, en dan het ons 17.000 liter, wat op die selfde beginsel werk. Ons het transport tanks, wat die selfde beginsel toepas, so wat gebeur op die transport tank, jy sit om met die pallet op die trok neer, hy maak ook 100% leeg. Die nice ding is, die pallet wat plastic is, weer baie lig. So jy kan letterlik op 'n groot trok, 'n interlink of 3 as of so, kan jy so 1000 liter kunsmis ekstra saambrei, want jy andersens nie, as jy 'n staalpalet wou gebou het of so. Maar hy het jy bewag het. Jy kan so 1000 liter kunsmis saambrei, want jy andersens nie so goed doen het. Daar is baie cool. Sê vir my, ok, ek wil nou een Roto Tank koop, hoe maak ek, hoe kom ek met julle in? Jy kan ons website toe, jy kan ons enige www.rototank.co.za enige plek kontak. Ons het, soos ek gesê, 16 takke, 17 takke landwyd, en ons het ook fabrieke wat jy kan kontak, maar gewoonlik die tak sal jou baie goed bedien, en ons het sketse en al die tanks is daar op, met drawings en sketse en die hele ding wat die kliënt sal kan help om te weet wat die keuse moet hy maak. Uitstekend, Andre, baie dankie. Right, so dit is Andre hier van Roto Tank. Hy het dan my regte naam, so dit is 'n goeie begin. Ek dink jy is ook iets sleg van daar af nie. Net so. So ja, right, so ons het vir julle kontak besonderhede hier bo en dan kan jy ook 'n Roto Tankie kry. Dis hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.